Wil en Werk Pre-Primêre Skool bedien al die gemeenskap vir die laaste 20 jaar op kleuterfront en vanaand kyk ons hoe hulle vir jou vir die volgende halfuur baie besig hou op jou kassie. Hulle gaan vir jou 'n paar liedjies sing, stories vertel en sommer net hulle families groet daar by die huis. Dis reg, jy kyk na Kleutersone, die program wat die lewe deur die oë van 'n kleuter op 'n weeklikse basis vir jou beklemtoon. Onthou, vir meer inligting, besoek kleutersonetv.com en daar kan jy ook gaan kyk na al die kleuterskole reg oor Suid-Afrika wat besoek is tot sover soos Namibië. Ek is Antoni Bogus en hartlik welkom dan vanaand by Dis reg, dis Wil en Werk Kleuterskool in die Goue Roete naby aan Welkom en Kroonstad. Hulle is geleë in Henneman, net so 30 of so kilometer buitekant Welkom, maar die groot dorp is hier naby. Alles hier nog meer net hierna, so bly net waar jy is, dan kyk ons wat hierdie kleuters vir jou te sê het net hierna. Ek gaan 'n polisieman wees. Die is die beste klas in die skool. Ek wil 'n dokter vir diere word. Hier is die beste skool in die Vrystaat. Ek gaan eendag 'n pa en 'n oupa word. Eendag as ek groot is. Ek gaan 'n dokter word. Ek gaan 'n polisie word. Ek gaan 'n skoolhoof word. Hallo, mamma. Ek gaan 'n ambulansman word. Ek gaan 'n springbok word. Ek is groot. Hallo, ouma. Ek was in die wildtuin. Hallo, mamma. Ek is op die TV. Hou daarvan. Ek gaan skoolhoof word. Ek gaan 'n polisiekaptein word. Dit lekker hier op die TV. Ek gaan army man. Hallo, mamma en papa. Ek gaan 'n mamma word met baie kinders. Hallo, mamma. Ek gaan 'n goeie mamma word. Hallo, mamma. Ek gaan die juffrou word. Ek gaan 'n vlindertjie word. My naam is Caitlin. My naam is Kiana. Ons is 'n tweeling. Ons lyk dieselfde. Goeienaand, kykers, my naam is Colleen Botha. Ek is skoolhoof by Woel en Werk Kleuterskool in Henneman, so 'n paar kilos buite Welkom. Ons is eintlik geleë tussen Kroonstad, Welkom en Virginia. Dit is vir ons 'n geweldige eer en voorreg om vandag vir Antoni en sy span hier by ons te hê en sommer net 'n blik te gee van wat in die kleuterskool lewe aangaan. Woel en Werk Kleuterskool is al vir 'n hele paar jaar aan die gang. Hulle het aanvanklik begin in 'n klein saaltjie op die brandweer se gronde en hier is ons vandag met 'n pragtige terrein, pragtige klaskamers. Ons het vyf klaskamers wat begin by ons peutergroep wat die 2-jariges is. Dan het ons ons juniorgroep, ons middelgroep en dan is ons ook hierdie jaar geseën met twee graad R klasse. Dit is vir ons baie belangrik om ons kinders as 'n geheel te ontwikkel. Dit is vir ons belangrik dat ons kinders emosioneel sowel as skolasties gereed is om volgende jaar laerskool toe te gaan. Ons kinders speel baie hier by ons. Ons werk nie net nie. Ons het ook Monkeynastix wat ons aanbied om ons kinders se liggaamlike opvoeding bietjie 'n hupstoot te gee, sodat ons kinders ook kan leer dat klim en klouter 'n deel van jou daaglikse bestaan is. Ons bied ook rekenaarklasse aan hier by die skool wat deur 'n buitepersoon aangebied word en dan het ons ook musiekklasse wat aangebied word om ons kinders 'n bietjie meer musikaal te ontwikkel. Hier by Woel en Werk gaan dit nie oor wie jou ma of jou pa is, dit gaan nie oor hoe jy lyk nie, dit gaan om 'n kleuter te wees en na die beste van jou vermoë te ontwikkel, jouself te geniet en net altyd jou beste te gee. Die Hemelse Vader is vir ons baie goed, ons skooltjie is goed ontwikkel, ons apparaat is uit die boonste rakke en dit is net vir ons lekker om elke dag skool toe te kom saam met ons kinders en saam met ons personeel. Ek werk saam met 'n wonderlike personeel van vyf onderwysers, my sekretaresse, drie assistente en ons terreinwerker wat elkeen hulle baie belangrike deeltjie by die skool het en sonder wie ons glad nie kan klaarkom nie. Indien julle enige verdere navrae het oor ons skool en ons tariewe en al die buitemuurs wat ons aanbied, skakel ons gerus by 057 57 323 51. Ek gaan kosmaker word. Ek gaan 'n boer word eendag as ek groot is. Ja, mamma. Ek gaan 'n SPCA word. Ek hou van tennis speel. Ek gaan 'n goeie hardkapper word. Ek gaan dokter word. Ek gaan ryk word. Ek is lief vir Jesus. Ek gaan 'n tandarts word. Vissies in die water, sirkels swem rond. Daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Dis somer in die velde, daar's liefde in die vlei. Wie sal jy afgemaak het? Die hele jare sy. Is bang vir Jesus, is bang vir Jesus, is bang vir Jesus elke dag. Met die Bybel in my hand en die Here aan my kant. gaan 'n speetkop word. Ek gaan nie braaibs vat nie. Ek gaan 'n rekenaarman word. En mamma, papa, dis lekker by die skool. Hallo mamma. Ek gaan 'n mamma en 'n ouma word. Hallo mamma. Ek gaan 'n veearts word. Woelenwerk is die beste. Hallo Afrika. Ek gaan 'n kaptein word. Kaptein van die seile. Woelenwerk is 'n lekker skool. Ek gaan 'n goeie dokter word. Hallo papa. Hallo mamma en oupa. Hallo. Hallo mamma. Dag papa. Die rekenaarklas is die beste. Ek gaan mense beskerm. Dit is baie skelms in Henneman. Hallo mamma. Hallo mamma. Ek gaan 'n brandweerman word. Ek gaan 'n jagter word. Ek gaan 'n dominee ook word. Sonder ons ouers kan Woelenwerk glad nie bestaan maak nie. Hulle is vir ons baie belangrik. En dan natuurlik die belangrikste, ons kleuters, wat elke dag met 'n ietsie nuuts voor in dag kom. Ons geniet hulle verskriklik en dis vir ons vreeslik lekker om met hulle te werk. Elke kindjie in ons skool is uniek, elkeen is vir ons belangrik en hulle is pragtig op hulle eie manier. En dan mees belangrikste, ons Hemelse Vader, sonder wie Woelenwerk glad nie sou gewees het waar hy vandag is nie. Ons dank hom elke dag. Dit is vir ons belangrik dat ons kinders ook weet dat hy deel is van ons lewens. En hier by Woelenwerk het God 'n groot, groot impak op ons kinders se lewens, op ons onderwysers se lewens en ook by ons gemeenskap. Antoni en sy span, Kruiskyk, baie dankie dat julle hier by ons was vandag. En enige iemand wat ooit deur ons ou klein dorpie in die platteland ry, kom loer gerus in by Woelenwerk in Henneman.